Kom ons sê vir mekaar, ons leef in 'n baie moeilike en 'n uitdagende kultuur vandag. 'n Baie moeilike en 'n uitdagende omgewing vandag. 'n Baie moeilike en 'n uitdagende wêreld vandag. Vir verskillende redes natuurlik. Nou ek wil nou stil staan by iets wat jy dalk nie verwag nie. En ek wil dit vir jou lees soos Mark Batterson dit vir jou en vir my skryf. Hy sê when we're born, everything is about us. Dis moet dit nou gaan met 'n klein babatjie. Ek bedoel, hulle kan hulle self met niks help nie. So it's everything is about us. Anyone and everyone in our presence is there to serve us. Nou ongelukkig ontgroei sekere mense nooit hierdie baba stadium nie. En dis deel van die baie moeilike wêreld en die baie moeilike kultuur wat ek en jy leef vandag. En dan in dieselfde Mark Batterson kom sê vir jou en kom sê vir my, maar dis tyd vir 'n revolusie in jou lewe. Dis tyd vir 'n transformasie in my lewe, dat ons besef, maar die wêreld gaan nie om jou nie, die wêreld gaan nie om my nie. My lewe kan ek nie leef terwille van myself en selfverryking en om myself op te hef nie. Nee, dis nie 'n sinvolle lewe, 'n betekenisvolle lewe nie. So baie mense voel leeg vandag. Voel hulle lewens maak nie saak vandag nie. Dit het juis te doen in baie gevalle met selfgerigtheid, met narcissisme. Kom ek lees jou hoe hy dit skryf. We all need to experience a little revolution in our own lives. That change happens once we come to terms with the fact that the world doesn't revolve around us. Dis nie die me, myself and I nie. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor jou. Dit gaan oor ander. Ek leef terwille van ander, om in ander te investeer, om ander op te hef. Dis hoekom ek en jy leef. En dis 'n lewe wat uiteindelik gaan lei tot tevredenheid. Dis 'n lewe wat gaan maak dat jy regtig voel, maar ek is besig om sin en betekenisvol te leef. Sinvol en betekenisvol. Dis 'n lewe wat gaan maak dat jy voel, maar jy voeg waarde toe tot hierdie moeilike uitdagende wêreld en hierdie moeilike uitdagende kultuur wat ek en jy leef. Is dit nie presies wat Jesus gedoen het nie? Dit is die absolute fundament van die evangelie. Jesus het nie aarde toe gekom vir homself nie, hy het gekom vir jou, hy het gekom vir my, sodat hy ons lewens kan transformeer, sodat hy kan inbou in ons lewens. Het hy 'n kruispad gestap, hy het die pad van Getsemane gestap om dit te doen, en ek en jy moet in sy voetspore volg. Ek en jy moet op die hakke van Jesus loop. So kom ons doen dit, en ons kom uit by sinvolle lewens en lewens propvol betekenis.